vrees moet in sy vroegste stadium weerstaan word. Ek bid daarteen. Ek bid dat die bloed van Jesus my sal beskerm. Ek quoteer die woord van God en ek staan op Godse beloftes daarteen. U en ek is op die veiligste plek. Solank ek agter God skuil as my skild. Maar as ek agter na die skild uitkom, dan moet u weet is u die doodsakker van die vyand se grof geskut. Die doodsakker was 'n term wat ons in die weermag gebruik het wanneer ons 'n hinderlaag gelê het, was daar die doodsakker waar al die vuur op gerig was. Wanneer die vyand op die paadjie kom en hulle kom daarin, is daar met groot gevuur op hulle af. Geskiet en daar was nie kans dat hulle kan daar die klomp vuur kan ontsnap het nie. So geliefdes, die beste is, ek skuil net by u.